Ons is bij Jona vandaag. Waar is jij in die verhaal van Jona? Bij zijn roeping? Bezig om te worstel, ga ik of ga ik niet? Of is jij aan die wegvlug van jouw roeping? Aan die slaapiwerster op pad? Of is jy in een storm? En besef jy dalk dat hierdie storm is dalk my skuld? Of is jy in die vis? En nou wonder ek, die bord buitenkant sê net, vandag se thema is Jona, en jylle is nou seker nieuwsgierig, wat gaan die dominee sê van die vis? Was daar toe een vis of was daar nie een vis nie? Baie welkom by vandagse eredienst. Kom ons raak stil voor ons Here. Ons Here, dankie dat u weet waar elkeen van ons is, op ons roepingspad, of aan die worstel, of aan die wegvlug, of dalk baie benoud. U weet ook waar ons ons bevind, in een onstuimige Suid-Afrika, of ons bekommerd is, houtgerus, of wat ook al. U weet ook waar ons ons in die kerk bevind, of ons saamgesels en of ons doodstil is, en of ons vooraan en kwaad is en of ons hartseer is. U weet alles. Dankie dat u vir ons ontmoet net waar ons is, en ons wil dan nou vir u vandag aanbid, as die een wat in alle omstandighede tot nabij ons kom, al is ons binnen een visse maag. Daarom wil ons u aanbid, as die een wat praat, en wil ons soos klein Samuel dit ook weer sê, praat Here, ons het gekom om te luister. Amen. Ons groet vir mekaar met die Here se seën groet, genade, barmhartigheid, vrede vir elkeen van ons. Kiel die mond, kapies jy ook so as een mens sing. My jakke, nie, lippe juk nou. Dis die Hollanderse woord vir een mondskerm, een mondkapie, is die prachtig nie. Kom ons lees saam uit Jona hoofstuk 1. Dit gaan nou moeilik wees om ons te beperk net by hoofstuk 1, maar dis die deel wat ons dan nou gaan saam lees. So ons kry die plek en dan gaan ons eers saam bid. Jona hoofstuk 1 vanaf die eerste vers. Kom ons raak stil. Onse Here, vandag gaan bid ons u as die een wat precies weet hoe gaan dit in Ninive. U weet precies hoe gaan dit in Suid-Afrika, of in New York, of waar ook al. U weet hoe gaan dit in elkeen van ons gedagte wereld, wat ons dink, en u weet wat ons doen. Ons aanbid u die een wat die reg het om een oordeel aan te kondig, dat u Ninive wil vernietig. Net so sou u een oordeel kon aankondig oor Robertson. U is die soevereine God. Ons aanbid u die een wat mense opdragte gee. U kan het doen. Want u is Here. U is God. En ons dank u dat u mense wil gebruik en plek maak vir 'n mens in u plan. Ons kom erken voor u dat ons persoonlik
almal hier oor wonder, waar pas ek in Godse plan? Het jy een speciale roeping vir my, of vir my familie, of vriendenkring, of wijk, of kleingroep, of gemeente, of dorp, of kerk? En Here, ons wil, as ons nou Jona begin saamlees, wil ons nadink oor al die baie goeders wat in 'n mense kop kan gebeur, as jy een roeping kry. Kom help vir ons. Ons kom vra dit nou in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Jona 1 vanaf die eerste vers. Die woord van die Here het tot Jona, seun van Amitai, gekom. Maak klaar, ga na die groot stad Nineve toe, spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is. Maar Jona het klaargemaak om na Tarsis toe te vlug, weg van die Here af. Jona is af Joppe toe, en daar het hy 'n skip gekry wat op vertrek was, Tarsis toe. Hy het vir die reis betaal en aan boord gegaan, om saam met die bemanning Tarsis toe te gaan, weg van die Here af. Tweede keer wat het hier staan. Maar die Here het 'n kwaai storm oor die see laat opkom. Daar was 'n baie sterk wind op die see, en die skip wou uit mekaar breek. Die matrose het bang geword, en elkeen het tot sy God, klein lettertjie, om hulp geroep. Hulle die vrag van die skip in die see gegooi, om die skip ligter te maak. Maar Jona was onder in die skip waarin hy afgegaan het, om te gaan slaap. Hy het vasgeslaap, en die kaptein het na hom toe gegaan en vir hom gesê, wat is dit met jou, dat jy lê en slaap? Staan op, bid tot jou God, ook klein lettertjie. Miskien sal hy aan ons dink, en dan sal ons nie vergaan nie. Toe sê die manne vir mekaar, kom ons trek loodjies, sodat ons kan uitvind oor wie hierdie ramp ons tref. Hulle het loodjies getrek, en Jona is aangewys. Toe vra hulle hom, vertel ons toch, waarom hierdie ramp ons tref, wat werk jy, waarvandaan kom jy, uit watter land en watter volk is jy? Jona het hulle geantwoord, ek is 'n Hebreër, ek dien die Here, hoofletter nou, die God, hoofletter, van die hemel en die, wat die see en die vaste land gemaak het. En die manne het baie bang geword, en vir Jona gesê, wat het jy nou aangevang? Hulle het te wete gekom, dat hy van die Here af wegvlug. Jona het hulle dit self vertel. Toe vra hulle hom, wat moet ons met jou maak, dat die see weer rondom ons kan kalm word? En die see het ondertussen al hoe onstuimiger geword. Jona het hulle geantwoord, vat my en gooi my in die see. Dan sal dit kalm word rondom julle. Want ek weet dit is oor my, dat hierdie groot storm rondom julle woed. Die manne het hard geroei om weer die vaste land te bereik, maar hulle kon nie, want die see het al hoe onstuimiger geword rondom hulle. En toe bid hulle tot die Here en sê, ach Here, moet ons toch nie laat vergaan oor hierdie man nie. Moet nie dat ons iemand onskuldig doodmaak nie. U is die Here, u doen wat u wil. Hulle vat toe vir Jona en gooi hom in die see. En die storm op die see het toe bedaar. En die manne het toe baie bang geword vir die Here. En hulle het vir hom 'n offer gebring en geloftes afgelê. Tot sover Jona hoofstuk 1. Daar is kleinkinders vir wie jy nie durf waag om te sê, daar is nie regtig so iets soos 'n tannemuis nie.
hulle is heilig oortuig daarvan. En daar is kleinkinders vir wie jy nie moet waag om te sê, daar is nie 'n Kersvader en dat die sprookies nie regtig waar die waarheid is nie. Hulle wil vir jou sê, maar dit is mos die waarheid. Die verhaal van Jona in die Bybel is een van hierdie sensitiewe goed. Dominees moet vreeslik oppas hoe hulle oor Jona preek. Dit gaan echter nou nie vandag daaroor nie. Ons gaan luister na die verhaal van Jona met geloof. Ons gaan vir mekaar sê, ons Here is die Almagtige. En as hy 'n vis wil gebruik, of 'n donkie wil laat praat, dan kan hy dit doen. Het u ook nou onlangs, dit was oor die radio, en daar is video's beskikbaar. Dit speel af aan die kus naby Port Elizabeth, waar mense navorsing doen en foto's neem van die migrerende groot visse, en waar iemand letterlik binne in 'n walvis beland het en uitgespoeg is. Kan hom maar gaan kyk. Dit word nie met geloof oorvertel nie, maar as feite. Ons maak die Bybel oop en sê, daar is nog 'n verhaal. En dit verbring vir ons in die veld van 'n mens en God wat roep en stuur. Kom ons benader vandag se gedeelte soos wat ons eintlik maar in 'n Bybelstudie of in 'n klein groep sal werk. En dan vra ons vir onsself, wat sê hierdie gedeelte oor God? En wat sê hierdie gedeelte oor die mens, mense, ons? En watter keuse bring die Here na ons vanuit hierdie gedeelte? Nou allereerst dan oor God. Kom ons herinner vir mekaar daaraan dat God gebruik vandag nog mense. Hy kan engele gebruik, hy kan op watter manier ook al dinge doen, maar hy wil nog steeds mense gebruik. Hy kom dan na gewone mens, Jona, en sê, Jona, ek het vir jou 'n werk. En daarmee maak ons die moontlikheid vir mekaar dan ook oop, dat die Here na elkeen van ons kan kom, en sê, ek het vir jou 'n werk, 'n opdrag, 'n roeping, noem dit wat jy wil. Daarom wil ons as gemeente, en jy gaan het oor en oor in Janloos se prediking hoor, sit ons met die vraag, wat is die gemeente se roeping? Hoekom is hier 'n gemeente? Wat is ons taak, ons roeping, ons opdrag? Ons moet dit weet, ons moet daarvolgens beplan en werk. En dan kan jy ook nog maar regmaak, dat as Dominee Janlo by jou huis opdaag, gaan hy heel waarskynlik vra, en wat is jou roeping? Gesels maar gerus met die Here daaroor. Ons gaan terugkeer na wat hierdie gedeelte oor God sê, maar kom ons vertoef 'n bietjie by die mens, die tipiese mens, Jona en ons. Jona kan self besluit. Jona kan sê, nee, ek wil nie. As ons nou by die plek waar Jona die roeping gekry het, 'n padtekenbord sou oprig, met net twee name op, Ninive en Tarsus, weet jy hoe staan die twee bordjies? So. Ninive oos, Tarsus wes. Jona kan vir die lewende God sê, nee, ek gaan nie soontoe nie, ek gaan soontoe. En ek en jy is net so vry om te kan kies.
dwars deur die Bijbel. Ja, sê, en wat van Paulus? Gaan doen een slag Bijbelstudie in die begin woorde van amper al Paulus' brieven. Dan verwijs hy na homself en sê, ek, Paulus, een dienstknecht van die Here. En daar die woord dienstknecht, en sê in die oorspronkelijke, ek, Paulus, slaaf van die Here. En een slaaf het nie een keuse nie. Een slaaf is eiendom. Gaan kyk een bykie hoeveel keer praat Paulus so, en verwijs na homself en die kerk as die eiendom van God. As jy vir Paulus vra, dan sê hy, eindelijk het ek en jy nie een keuse nie. Die dwang word ons opgelê. Paulus verstaan het so, dat as jy jou oorgawe maak, sê, Heer, ek behoort nou aan u. U sê, u stuur, waarin ook al, ek klaar ja gesê. Daarom moet ons vir mekaar sê, dat as jy die dag belydenis van geloof aflê, as jy bevestig word as diaken, ouderling, leraar, of in die huwelik, dan sê jy ja vir God. Jy sê eindelijk ja vir al sy opdragte. Jy sê, ek wil behoort aan u. Maar kom ons dink verder na oor die typische mens, oor Jona. En nou moet jy eindelijk gaan verder lees en uitkom by die vierde hoofstuk van Jona. Een mens het een verstaan van God. Ons kan sê, een Gods begrip. Jy kan van enige mens vra, hoe is God? Wie is hy? Hoe is hy? En ons het allemaal iets om te sê, dis hoe ek aan God dink. Breedweg gaan baie mense sê, ek dink God is kwaai, streng, wetties, precies, genadeloos, en een andere groep gaan sê, ek dink aan God as liefdevol, genadig, barmhartig en so meer. Selfs binnen die kerk, as ons nou met die lys maak, gaan een sê, ek dink so aan God, en een ander gaan sê, maar ek dink meer so aan God. Daarom moet ons aanhou gesels, ek moet leer by jou, hoe het Jona aan God gedink? As jy nou in hoofstuk 4 vers 2 gaan lees, ek gaan ook aanhaal, dan sê Jona, ek het geweet, jy is een genadige en barmhartige God, lankmoedig, vol liefde, jy sien makkelijk af van die straf wat jy aangekondig het. Dit was Jona's belydenis. Maar Jona het nie hiervolgens geleef nie. Hy het nie hiervolgens opgetree nie. Dit beteken, u en ek moet oor nog een ding nadink. Een mens het een geloofs, een godsbeskouwing, jy kan dalk een geloofsbelijdenis hê met jou mond, maar jou dade, jou keuses, wys dalk in 'n ander richting. En wat moet ons glo van iemand? Moet ons laat lei deur wat mense sê, of meer deur wat hulle doen? Jona se dade wys iets anders, as wat hy sê, ek weet u is so. En dis waar ek nou vir u wil nooi, as u by Bybelstudies in groepe is, dink u oor na, wat is regtig Jonas se godsbeskouwing? Ek wil raai, dat hy meer dink in terme van die kwaai God, die verbondsgod wat aan die kant van die Jode is, en dan sal hy wil sê, mense van Nineveh, kom word soos ek, kom dien God soos ek, en dan sal het met jou goed gaan. Die God van Abraham en Isaac en Jakob.
Hoe dit ook al sy, Jona het een begrip van God, maar daar is een conflict in Jona, en hij kies om naar Tarsis toe te gaan. Het is ook moontlik dat Jona, soos baie van ons denkt, dat de mense roeping moet op een manier skakel aan jou hart. Het jy al die getuienis gehoor? Van kleins af het ek so liefde vir die Chinese. En ek dink die hele tyd aan hulle en ek bestudeer hulle taal en kultuur. Ek is nie verbaas dat die Here my roep en stuur na die Chinese toe. Of ek het die passie om Xhosa te leer en ek dink aan die kultuur van die mense wat Xhosa sprekend is. Ek het 'n affiniteit vir hulle, my hart is by hulle. Ek verstaan dat die Here my so intoe roep. Dan sou Jona moes sê, maar Here, waar is die liefde vir Ninive by my? Ek het nie liefde vir Ninive nie. Hoe kan ek na Ninive toe gaan as ek nie van lank al af hierdie begeerte het om die mense van Ninive te help nie? Kom, dink nou weer saam met my, wat is Jona se roeping? As ons dit bietjie anders sê, Jona, ek, God, wil vir die mense van Ninive 'n keuse gee. Hulle is besig om hals oor kop te storm op 'n afgrond af, en hulle weet dit nie. Gaan sê net vir hulle van die afgrond. Gaan waarsku hulle. Geef vir hulle die keuse om te stop of te draai of aan te gaan as hulle sou wil. Gaan gee vir hulle die keuse. Vriende, in die hart van alle roeping is dit. Gaan gee vir iemand die keuse. Op hierdie aardbol is daar soveel mense wat nog nie 'n keuse het nie. Sy kultuur het dit vir hom toegesluit, sy geskiedenis. Hy weet nie van die afgrond nie. Hy leef soontoe. Gaan gee vir hom net 'n keuse. Is hier mense rondom ons in Robertson wat lewe asof hulle nie 'n keuse het nie? Op pad afgrond toe. Moet jy nie dalk die een wees, of ek, om net vir iemand te sê, wie van jy die afgrond? Wie jy dat die Here vir jou keuse wil gee? Daar is nog 'n keuse in die verhaal van Jona. Jona, ek gee vir jou 'n keuse. En as jy nou die hele boek lees, dan kry Jona sy keuse aan die begin. Jona gaan na Ninive toe en hy kry hom weer 'n slag. Jona, jy kry nog 'n kans om te kies om na Ninive te gaan en vir die mense van Ninive 'n keuse te gee. Die boek Jona, die profeet Jona, is in sy geheel 'n profesie. Die Here Jesus het self na Jona gewys. Op 'n dag het die mense vir hom gevra, wys vir ons 'n teken. Ons wil glo, maar wys 'n teken. Toe sê hy, die teken wat julle gekry het, is die teken van Jona. En toe verwys hy na Jona se tydperk in die maag van die vis. Daarom nooi Jona ons na die tuin van Getsemane, waar Jesus worstel. Vader, as dit moontlik is, dat hierdie ding by my verbygaan, as dit nie anders kan nie, nogtans,
Gooi my dan vir die mense wat my vals gaan beskuldig. Laat hy my maar vastmaak en bring voor die hof en veroordeel word. Laat hulle my maar in die graf gooi. Dat ek in die maag van die graf ingaan vir my tyd. Van waaruit hy opgestaan het. Om vir u en vir my te kom sê, jy het 'n keuse. Jy het vandag weer 'n keuse. Jy kan ja sê vir God. En jy kan ja sê vir sy opdrag. Ek gaan nou hier amen sê. Ek moet volgende Sondag ook preek. En daar is nog een hele klomp goed van Jona wat ek nou wil bere vir volgende Sondag. Jylle hoef nie te kom as jylle nie wil nie. Een van die vrae wat Jona vir homself gaan vra is, is hierdie storm my skuld? Ek weet jylle vra dieselfde vraag. Hierdie goede wat in my land gebeur, is dit dalk my skuld? Of die teespoed wat my getref het, is dit my skuld? Nou ja, ek gaan nie die hele rest van die story nou uitblaker nie. Dalk moet Jona net vir al van ons leer om eerlik te worstel met God. Dalk moet ons by Jona net weer gaan leer, maar dis belangrik wat ek sê van God. Dink van God, glo van God en wat ek doen op grond daarvan. Kom ons bid saam. Onse Here, ons kom dankie vir Jona se pragtige geloofsbelydenis. Ek weet dat God genadig en barmhartig is en graag vergewe. Ons kom treur daaroor dat het moontlik is vir 'n mens wat so 'n mooi belydenis het om op 'n skip te klim reg wes weg van sy opdrag af. Here, ons is hartseer daaroor dat hierdie selfde ding in die kerk gebeur. Dat ons kan wegvlug van ons eintlike opdragte. Terwyl ons worstel oor wie is God regtig? Hoe is God? Here, maak vir ons eerlik in ons worsteling. In ons erkenning van soeke. Maar wie is u en hoe is u? So vra ons u ryke seën, as ons ook in hierdie week verder dink en worstel oor Jona en oor my roeping en die kerk se roeping en wie u is. Ons vra u seën vir ons almal op ons geloofspad in die week wat nou voorlê. En ons kom bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van u. Amen.